Die skepping. Genesis 1. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Alles was nog donker en leeg, maar God was daar. En toe praat God. God sê: "Laat daar lig wees." En daar was lig. God sien dat die lig goed is en hy skei die lig van die donker. Dit was dag 1. Op dag 2 maak God die hemel, die blou lig bo en die waters onder. Op dag 3 laat God die droë land verskyn en hy vul die aarde met gras, plante en bome vol sade en vrugte. Op dag 4 maak God die son, die maan en die sterre om lig te gee en die dae en nagte te regeer. Op dag 5 vul God die see met visse en die lug met voëls wat sing en vlieg. Op dag 6 skep God al die diere, groot en klein. En toe doen God iets besonders. Hy skep die mens, man en vrou, na sy eie beeld. En God sê: "Dit is baie goed." Op dag 7 rus God, nie omdat hy moeg is nie, maar om te wys dat rus ook deel is van sy volmaakte skepping. Die Bybel leer ons, God het alles met liefde en doel geskep. En jy is ook deel van sy wonderlike skepping. Onthou, jy is deur God gemaak. Jy is waardevol en jy is pragtig in sy oë. Amen.